Saturday evening, you're listening to Radio Love. I am DJ JJ. This radio is not for the faint of heart, but if you are looking for somebody to love, you came to the right place. Do you have relationship problems? Well, call 05132. Callers, come on the line. Hello, is DJ JJ? Yes, talk to me, honey. Honey? Nee, hoor, dis jou nou wat praat. Vandag is my sweet 16. Congratulations. Are you going to have a party? Seker is hy nog weer besig om iewers te party. Seker is hy met daai sulke terrasse van hom. As ek flirre in die hande kry hoor. Oei, my vas hoor my styf hou. Ek sal hom opgewonde in 'n stoomgod uit. Nee, dis juist die probleem. Ek kan wel popcorn in die microwave maak, maar dis waar dit stop. Sy ma het vir my regtig in my gesig gesê, ek is useless en te oud vir hom. Can you believe it? Te oud. Ja, 16 jaar oud. Natuurlik gaan ons groot partytjie vanaand. Ek spaar al vir soos 2 jaar. 2 years? Are you kidding me? Ja, ek moes dus ek al vroeër agtergekom het. En as hy vir my weer klaar, maar hy vergeet, hy moet dan bloed ontgetrou. En ek sal haar rot ruik nog voordat die ding eers gebore is. Ek dink, ek gaan sy goedjies maar netjies in 'n tasjie pak en hom by die straat uitsmy. Dit sal hom leer. Lee, dink jy nie ek het al probeer nie? Ek kry dit net nie reg om kos te kook nie. Ek kry dit eenvoudig net nie reg nie. Alles wat ek in 'n pot insit, brand en ek verstaan nie hoekom nie. So ek het iemand sê maar sê vir my, ek kan nie eers koffie maak nie. Maar hoe moet ek nou weer die water moet eers kook? En ek het nou die dag vir hom probeer eiers maak. Maar ek kry dit reg afgeskil nie. Ek dink dis die messe lem. Ja, nee, lemmetjie groen en pink. Of was dit 'n pink en lemmetjie groen? Die koek is ook lemmetjie groen. Dis so awesome. Ek het streamers en ballonne. Ek het even 'n splinter nuwe CD gekoop met al my spaargeld. Ja, alles is reg. Ek is so opgewonde. Ek kan nooit eens baie opgewonde. Ek is hier opgewonde nie. Ek is opgebrek. Ek het hierdie man se kinders groot gemaak. Die beste van my jare se lewe vir hom gegee. En dan smyt dit dit weg soos koue toast. Toast? Wat is toast? Natuurlik gaan hulle op my toast simpel en word 16. Hallo. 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 Ja, hallo, ek hoor jou. So wat dink jy moet ek doen? Moet ek hom maar uitsit? Ja, sê nou die dag reg het, kan jy dit vir reg het in my gesig vir my gesê dat ek is besig om uit te sit. Sit! Is jy van jou kop af? Jy mag nie sit met my 16e nie. Ons gaan die nag om boogie. Well, I hope that everybody has tonight somebody to boogie with. Any of you have one last message for your loved ones or a secret lover? Mevrou Cornelia, ek wens mevrou is vanaand hier. Ek het nou net die perfekte batch muffins gebak. Aan al my palle daar buite, ek is mal opgewonde. Julle kan nou maar kom hoor. Die partytjie het oor 3 ure terug al begin. Ja, as jy my kan hoor, ek sal alles vergewe. Kom asseblief net huis toe. Jou pap en bors word koud. Well, let us end this interesting evening with a song by Air Supply. All Out of Love. Woohoo!